Jacaranda FM, ek is MD Greyling en baie welkom. Ons kuier vandag by Rikus Nel, een van Suid-Afrika se beste sangers en ongetwyfeld beste musikante. Hallo Rikus. Hallo MD, eerstens baie welkom hier. Wat 'n verrassing is. Baie baie dankie. Dis heerlik om hier te kuier by jou by hierdie lieflike tuin. Baie dankie. Rikus, vertel gou vir my in kort, wat's nuut in jou lewe? Man MD, ek het die nuwe CD nou uit, Sout van die Aarde, en ja, ons is nou, dit gaan baie goed met hom. Jacaranda speel, my nuwe single Spyt kom te laat, waar ek baie trots is. Ja, dit gaan lekker. So jy luister self Jacaranda FM? Ja, dis al wat ek luister. En wat maak hulle vir jou spesiaal? Die feit dat hulle my musiek speel. Nee, weet jy, hulle ondersteun Suid-Afrikaanse musiek nog al die jare en ja, ek dink dit is my ding wat dit special maak, ja. Wonderlik. Rikus, wat dink jy van die Jacaranda FM Foot in the Door kompetisie? Wat 'n great gedagte. Ek luister nou al so rukkie op die radio daarna en ek dink dit gaan iets vars na radio toe bring en dis net absoluut 'n lekker gedagte daar. Ja. So ek moet vir jou vra, wie dink jy gaan wen? Kyk MD, daar is geen twyfel vir my dat jy MD Greyling die ding moet wen. Anders gaan Jacaranda baie spyt wees, dink ek. Maar jy het 'n liedjie geskryf. Ek wil nou net vir jou sê, kyk, daai liedjie Spyt kom te laat wat hulle nou so speel, gaan eintlik oor jou met die kompetisie. Dis hoekom ek die ding geskryf het destyds. Kyk, hy gaan ons. Spyt kom te laat, kom te laat. Dit kom om jou seer te maak. Ek wou nog praat toe jy sê dis te laat om 'n plan te maak. Spyt kom te laat. Wonderlik, baie dankie Rikus. Jacaranda FM, ek is MD Greyling en ons het nou net by Rikus Nel gekuier. Sien vir julle.